Goeiemôre vriende, dit is middel van die week en tyd vir Woensdagwoord. Ek lees vir ons uit Spreuke 15 vers 15. Al die lewensdae van 'n magtelose is sleg, maar vrolikheid van hart is 'n voortdurende fees. Nou ek weet dat elkeen van ons gaan deur moeilike tye en dit is nooit lekker om in daardie moeilike tye te wees nie. Partykeer voel ons magteloos binne in ons omstandighede en partykeer is ons bedruk. En dan is dit vir ons amper 'n klap in die gesig as iemand vir ons sê wees net bly en wees net vrolik, want ons kan nie vrolik wees in daardie tye nie. En tog sê die skrif vir ons hier dat hulle wat vrolik van hart is, het voortdurende fees. En ek dink nie die skrif bedoel hier dat ons moet probeer om te maak asof ons bly is en as ons maak asof ons bly is, sal dinge beter gaan nie. Nee, dit is om eerder te kyk na ons situasie en te besef dat daar is meer wat ons uit dit uit moet vat. Ek dink as ons kyk net bietjie verder in die teks, in die volgende paar verse, sien ons miskien 'n sleutel vir dit. Hy sê in vers 16 dat 'n bietjie saam met ontzag vir die Here is beter as 'n groot skat met paniek daarby. Of 'n porsie groente met liefde daarby is beter as 'n vetgevoerde bees met haat daarby. Dit gaan nie oor hoe ons of wat ons omstandighede is nie, dit gaan oor hoe ons hart en waar ons hart gerig is. En ek dink dit is wat vir ons belangrik moet wees binne in hierdie gedeelte om te verstaan dat wanneer ons magteloos is en wanneer ons magteloos voel, dan gaan ons daar sleg voel. Maar wanneer ons vrolik van harte is, dan sal die lewe voortdurende fees wees. Maar dit is nie 'n vreugde wat ons onsself vind nie. En hier is die sleutel uiteindelik. In 1 Petrus 5 vers 7 sê hy vir ons, werp al jou bekommernisse op hom, want hy sorg vir ons. En daar is die sleutel. Ons blydskap is nie in ons omstandighede nie, of ons blydskap is nie nagemaakte blydskap nie. Ons vrolikheid, ons blydskap van hart is om te weet dat alhoewel ons magteloos is, is hy magtig. En daarom hoef ons niks te vrees nie en daarom kan ons elke dag in die Here geniet en die lewe sal altyd 'n fees wees. Amen. Mag vreugde en vrede jou deel wees vandag.